Welkom by Slangboere. In vandag se episode het hulle 'n glibberige situasie met 'n Kaapse kobra. Ons het nou net 'n oproep gekry vir 'n geel slang en in die Wes-Kaap is daar net een slang wat letterlik geel is. Ek dink dit is sy. Besig om nou help heavy paniekerig te raak met die ding, want ek is regtig baie bang vir hierdie ding. Right. So hou net asseblief die slang vir ons dop. Ons is amper daar. Ons sal seker so 15 minute wees. Ek kom so gou as wat ek kan. Okay. Alright. Bye. So sy hou nog die ding dop, lyk dit vir my. So ja, kom ons maak maar gou. Die slang. Dis ek met die slang. Dis moerse geel slang. 'n Moerse een. Alright, waar het julle hom gesien? My Wat het dogter gebeur? het hom gesien in die braaikamer. Ek het net sy stert gesien. Net sy stert. Maar hy's huge. Hy is huge. Ek sien net. Moontlik. Het julle hom gekry? Hy's daar. Hy's daar iewers. Dis okay. Laaste waar ons hom gesien het. En jy sê jou dogter het op hom afgekom. Ja. Kry Sy nou- is traumatized. Sy is in die kamer. Sy kruip weg. Sy wil nie kom naby eens uit wees nie, ja. Okay, so jy kan maar daar staan, is reg waar jy daar is, moenie worry nie. Daar kan jy hout, want ek sien jy het gebraai, so Heel moontlik. en slange hou van braaivleis. So. Wel, hy's nie welkom vir my by my. En blykbaar het die slang ingekom by die deur of dalk die ander deur daar. So as dit wel 'n kobra is, is dit baie belangrik dat ons eintlik hierdie slang vandag kry, want hulle het diere hierso, hulle het ook honde, kry hulle baie hierso. Baie. Baie. En daai slang, daai hond wat dood is, wanneer het dit gebeur? 2 jaar terug of wat? Ag, hierso kyk. Wat ons gaan doen is ons gaan 'n paar van die hout wegtrek, want ek het gesoek onder daai bank en hy was nie daar nie. So ek dink fucking spinnekoppe. Ek like nou glad nie van 'n spinnekop nie. So dis altyd die ding is om al die goed uit die pad uit te haal om eintlik die slang te kry. 'n Flits hierso wat ek kan gebruik. Hoe dit donder werk hier nou. Ag, die slang is seker hier binne iewerste. Daar so is sy. As julle mooi kyk onder daai stuk hout, kan ons nou sien hoekom hy die naam geelslang het. Hulle is natuurlik baie baie giftig, so ons gaan versigtig moet werk. Okay, sy is nie meer in daai hoek nie. So ek dink sy is al die pad hierso in die hoek gewees. Ja, ek gaan sommer die hakstuk kry. Ja. Okay, daar is die kop. Okay, kom. Okay, kom sy. Okay, ek dink sy is nie, maar. Okay, sweet. Alright. Okay, sy. Oh, hey. Hey. Okay, verskriklik giftig, obviously. As hierdie slang jou byt, sukkel jy met asemhaling binne 20 minute, so. Ek goed om hulle in die area te hê om daai pofaders onder beheer te hou. Ja. Ja. Net wegkruip, so dis hoekom ons hierdie PVC pype gebruik vir die slange. So gewoonlik as sy net 'n donker plekkie sien, dan sal sy daar wil ingaan. As julle nou mooi kyk daar. Ja. Daar's wat baie hierso gebeur in die Wes-Kaap, want pofadder lê stil, dan gaan die honde en hy wil ruik aan die slang en dan sodra hy te naby kom, jy weet, pofadder is ook hy die vinnigste strike van enige slang in ons land. Dankbaar dat die slangvangmense my so vinnig kon gehelp het. Dat is julle, dit was die Kaapse Kobra. Volg ons op alle sosiale platforms onder Slangboere en kyk uit vir die volgende episode.